Goeiedag liewe vriende, baie welkom by Harmoniese online diens. As dit kom by instandhouding en taakies rondom die huis, dan het ek al baie dinge probeer, maar as een ding wat ek steeds baie huiwerig is om te doen, en dit is bouwerk of messelwerk. Want ek weet, as jy nie weet wat jy doen nie, dan kan jy baie maklik opeindig met iets wat lyk soos dit. Hulle wat in die konstruksiebedryf werk, weet hoe belangrik 'n stewige fondasie is voordat daar met bouwerk aan 'n gebou of 'n struktuur begin kan word. En die rede vir 'n stewige fondasie is in Matteus 7 so mooi deur Jesus verduidelik in sy gelykenis van die dwaase en die wyse manne wat hulle huise se fondasies op sand en op rots gebou het. En ons weet tog almal dat 'n huis met 'n swak fondasie nooit die stortdreun en die vloedwater wat soms voorkom sal kan weerstaan nie, terwyl 'n huis wat op rots gebou is, dieselfde elemente sal kan weerstaan en staande sal bly. Die bekendste antieke strukture in die wêreld het een ding in gemeen. Hulle almal het rotsvaste fondasies wat hulle deur die eeue staande laat bly het. En vandag nog, voordat daar met die bou van wolkekrabbers begin word, word daar baie navorsing en moeite gedoen om seker te maak dat die fondasie die gewig van die gebou sal dra. En nie net dat het staande sal bly onder ideale omstandighede nie, maar ook deur slegte weer, deur hewige stormwinde en selfs aardbewings, soos baie keer die geval is in Japan. Maar die bouers van ouds het wanneer hulle massiewe monumente gebou het ook geweet dat een van die belangrikste elemente van die gebou die hoeksteen is. Dis die heel eerste steen wat op die fondasie gebou is wanneer daar met bouwerk begin is. Die hoeksteen is gewoonlik 'n groot swaar klip wat sorgvuldig in plek gesit is waarop die res van die muur en die huis dan gebou is. Die hoeksteen het nie net die muur en die huis regop gehou nie, maar dit het ook die rigting aangedui waarin die struktuur gebou word. Psalm 118 lees ons ook oor 'n hoeksteen en die psalmdigter maak 'n baie interessante stelling. In vers 22 sê hy, die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Die nuwe lewende vertaling sê dit so mooi, die klip wat die bouwers afgekeer het, het nou die sluitsteen geword en sluitsteen natuurlik net 'n ander woord vir hoeksteen. In Matteus 21 kom owerpriesters en ouderlinge na Jesus toe terwyl hy in die tempel besig is om te leer en hulle vra aan hom, in watter gesag doen hy hierdie dinge? En Jesus vertel aan hulle twee gelykenisse, die een van die twee seuns en die een van die landbouers. In die gelykenis van die twee seuns vertel Jesus aan hulle dat daar 'n man met twee seuns was en hy het vir een seun gesê, gaan werk vandag in die wingerd. En die seun het eers geweier om te gaan, maar hy het later spyt gekry en tog gegaan. En hy het ook aan die ander seun gesê om in die wingerd te gaan werk. En die tweede seun het aan sy pa gesê dat hy sal gaan, maar hy het nie gegaan nie. En Jesus vra toe aan die owerpriesters en die ouderlinge, wie van hierdie twee het gedoen wat hulle pa wou hê? Waarop hulle antwoord die eerste seun. Hoor wat antwoord Jesus hulle in vers 31 en 32. Toe sê Jesus vir hulle, dit verseker ek julle, tollenaars en prostituie gaan eerder as julle in die koninkryk van God in. Johannes het gekom om julle die regte pad te wys en julle het hom nie geglo nie. Maar tollenaars en prostituie het hom geglo. Maar selfs toe julle dit sien, het julle nie agterna berou gekry en hom geglo nie. Met ander woorde sê Jesus, julle het nie vir Johannes wat voor my gekom het geglo nie en later toe ek hier onder julle beweeg het en julle die wonderwerke gesien het, het julle nie eers tot inkeer gekom en berou oor julle ongeloof gehad en geglo nie. Julle het die goeie nuus verwerp. En dan vertel Jesus aan die owerpriesters en die ouderlinge nog 'n gelykenis. En dit kom voor in Matteus 21 verse 33 tot 39, maar ek gaan dit sommer gou vir jou vertel in my eie woorde. Daar was 'n ryk boer wat 'n wingerd aangeplant het en rondom dit het hy 'n stewige draad gespan. Daar was ook 'n plek waar hy wyn kon maak. Toe die boer op 'n lang reis moes gaan, verhuur hy sy wingerd aan ander boere en hy het met hulle ooreengekom om vir hom van die druiwe as huur vir die grond te betaal. En toe die druiwe begin ryp word, stuur die eienaar van sy werkers na die wingerd om sy druiwe te kry, maar toe hulle daar kom, word een aangerand en een word doodgemaak en 'n ander een word gestenig. Die eienaar stuur toe 'n hele klomp van sy werkers, maar dit het met hulle nie veel beter gegaan nie. Uiteindelik besluit die eienaar om sy seun te stuur, want het hy gedink dat hulle hom sekerlik goed sal behandel. Maar nee, toe die boere hom sien, sê hulle vir mekaar, weet julle, daardie seun gaan eendag hierdie grond erf. Kom ons maak hom dood en wanneer die eienaar eendag sterf, sal daar niemand meer oorwees om hier te boer nie.
en hulle gryp hom toe en hulle maak hom dood. Hierna vra Jesus aan die owerpriesters en die ouderlinge, as die eienaar van die wingerd terugkom, wat sal hy met daardie boere doen? En hulle antwoord hom, hy sal daardie slegte mense in vreeslike dood laat sterwe en die wingerd aan ander boere verhuur, wat hom op die regte tyd sy deel van die oes sal gee. En weer antwoord Jesus hulle in vers 42, toe sê Jesus vir hulle, julle het toch al in die skrif gelees, die klip wat deur die bouers afgekeer is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en is een wonder in ons oë. So Jesus vra eindelijk aan hulle, het julle nog nooit hierdie woorde in Psalm 118 gelees en gewonder wat dit beteken nie? Julle is die vervulling van hierdie woorde. Dit is julle wat die steen verwerp het, wat die hoeksteen gaan word. Julle wat veronderstel is om die geestelike leiers van Israel te wees, die bouers van die volk en die kerk, julle het die merk heeltemal gemis. Binnenkort sal julle self verantwoordelik wees vir die kruisiging van julle Messias. Julle is die slegte boere in my gelykenis, waaroor julle so pas in doodsvonnis uitgespreek het. En dan gaan Jesus verder, en hy sê in vers 43 aan hulle, daarom sê ek vir julle, dat die koninkryk van God van julle weggeneem sal word, en aan 'n volk gegee sal word, waar die vrugte daarvan sal lewer. Precies dit wat die owerpriesters en die ouderlinge gesê het met die bose landbouers moes gebeur, was God in die proses om te laat realiseer, en steeds het hulle nie besef dat die gelykenis eindelijk oor hulle self gegaan het nie. Jesus sê aan hulle, dat hy die koninkryk van hulle sal wegneem, en dit sal gee aan 'n volk wat die grond sal bewerk, en vrugte daarvan sal lewer. God soek nie mense wat net met die mond bely dat Jesus hulle redder en hulle saligmaker is nie. Mense wat vroom vertel dat hulle wedergebore is en die sondaarsgebed opgesê het nie. En ja, dis alles deel daarvan, maar God is op soek na mense wat waaragtig getransformeer is deur sy gees, wie ware berou oor hulle sondes het en wie vrug dra wat by die bekering pas. Hy soek mense wat hom aanbid in gees en in waarheid. Die owerpriesters en die ouderlinge was vasgevang in 'n wettiese vorm godsdienst. Rondom hulle was Jesus besig om tekens en wonderwerke te verrig en steeds het hulle geestelike blindheid verhoed dat hulle sien wie hy regtig is. Jy sien, wanneer jy soos die owerpriesters en die ouderlinge in wettiese godsdienstigheid vasgevang is, is jy geestelik op 'n baie gevaarlike plek. Daar is nie 'n beter vergelyking as hierdie een in Engels nie. Religion versus relationship. Godsdienstigheid maak dat jy jou Bybel lees uit gewoonte, terwyl 'n verhouding met Jesus 'n honger en 'n dors in jou opwek na die woord van die Here. Godsdienstigheid sê jy moet bid, terwyl 'n verhouding met Jesus jou na jou knieë dryf, omdat jy nie kan wag om aan sy voete te sit nie. Godsdienstigheid sê jy moet kerk toe gaan, terwyl 'n verhouding met Jesus jou daarna laat uitsien om op te gaan na die huis van die Here, om daar tyd saam met ander Christene in sy teenwoordigheid deur te bring. Godsdienstigheid is gebaseer op werke, op dit wat jy moet doen om Jesus se goedkeuring weg te dra. En miskien probeer jy hard, maar ons almal weet dat ons uit ons eie nooit sal kan leef soos Jesus van ons verwag nie. En hoe harder jy probeer, hoe meer misluk jy, totdat jy moedeloos word en opgee. Jy sien, jou godsdienstigheid het vir jou een struikelblok geword. Hoor wat sê Paulus hieroor in Romeine 9 vers 30. Wat is ons gevolgtrekking oor dit wat ons gesê het? Dit, mense uit ander volke wat nie eens probeer het om in die regte verhouding met God te kom nie, leef nou in vrede met hom. God het hulle van hulle sondes vrygespreek, omdat hulle in hom glo. Aan die ander kant het Israel, wat van vroeg tot laat die wet probeer hou het, sodat hulle in die regte verhouding met God kon wees, dit nie reg gekry nie. Hoekom? Wel, omdat hulle die wet heeltemal verkeerd gehou het. Hulle het gedink dat God hulle moes beloon vir al hulle goeie dade. Hulle het nie eens die Messias herken, toe hy voor hulle in die pad kom staan het nie. Daarom het hulle oor Christus gestruikel. Dit is waar wat Jesaja oor hulle geskryf het. Oppas, ek het 'n groot rots daar op die berg Sion, die plek van verlossing neergesit. As jy nie mooi kyk nie, gaan jy daaroor val. Hy is 'n rots vir baie mense, wat vir baie mense aanstoot gee. Elkeen wat in hom glo, sal nooit oor hom struikel of val nie. Mag ek jou vanmôre vra, waarop is jou huis gebou? Waarop is jou loopbaan, jou werk gebou? Bedryf jy jou besigheid met integriteit en op goddelike waardes? Waarop is jou verhouding met jou vriende gebou?
is hulle gemakkelijk in jou geselskap omdat jou lewe hulle nie onrustig laat voel oor hulle verhouding met Jesus nie? Waarop is jou verhouding met jou kinders gebou? Is jy betrokke by hulle geestelike opvoeding? Bid jy saam met hulle? Bemoedig jy hulle uit die woord van die Here? Weet hulle waar jy met Jesus staan? Waarop is jou huwelik gebou? Is jy nog vir jou vrou of jou man net so lief soos op die dag toe julle beloof het om mekaar onder alle omstandighede te beskerm en te versorg, te troos, te dien en te bemin? Waar staan jy met Jesus? Ken jy hom persoonlik? Moenie wees soos die owerpriesters en die ouderlinge wat so vasgevang was in godsdienstige tradisies dat hulle versuim het om Jesus te sien vir wat hy was, namelijk hulle Messias, die seun van die lewende God. Het jy al vir Jesus koning van jou lewe gemaak? Het jy al 'n besluit geneem om hom te dien en om jou lewe onvoorwaardelik aan hom oor te gee? Kan jy vandag bely dat Jesus jou redder en verlosser is? Is hy die hoeksteen waarop jy jou lewe en alles wat jy doen bou? Is hy die een waarop jou huwelik, jou werk, jou verhoudings gebou is? Miskien erken jy vanmôre dat jy al op so baie ander dinge gebou het behalwe op hom. Miskien besef jy dat jy gebou het op jou eie insigte en die opinies van vriende en familie. Wanneer ek en jy ons lewens bou op Jesus, die hoeksteen, dan is die woorde van Paulus in Efesiërs 2 verse 17 tot 22 ook op ons van toepassing. En hy sê, en hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was en aan die wat naby was, want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. So is julle dan nie meer vreemdeling en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God, gebou op die fundament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou goed saamgevoeg verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Dis my gebed dat jy vandag vir Jesus sal kies, en indien jy nie jou lewe en jou toekoms op hom gebou het nie, dat jy sal bely dat jy vir hom, soos die owerpriesters en die ouderlinge, as die bousteen verwerp het, en kies om hom die hoeksteen te maak in alles wat jy doen. Kom ons bid. Here Jesus, so dikwels raak ons so besig met die dinge van hierdie wêreld, dat ons fokus verloor van die dinge wat regtig saak maak, en dit is om u te dien in gees en in waarheid. So dikwels bou ons ons lewens op ons eie ambisies en insigte. En ons bely vandag, Here, dat ons so dikwels in so baie areas van ons lewens, soos die owerpriesters en die ouderlinge van ouds, die steen verwerp wat die hoeksteen geword het. Vergewe ons, Here, ons kies om u die fondasie te maak waarop ons ons lewens bou. In ons beroep, in ons huwelik, in ons kinders opvoeding, ons finansies. Dit is ons begeerte dat ons lewens u karakter sal weerspieël, sodat wanneer mense na ons kyk, hulle vir Jesus in ons sal sien. Amen.